Ek wil net voor ek begin vir pastoor Pieter dankie sê vir die geleentheid, vir die kerkraad, vir julle vertroue in my, want ek besef dis 'n massive verantwoordelikheid om voor jou te staan en te sê dis hoe ek die woord interpreteer. Want besef vanoggend, dis my interpretasie van die woord. Maar ek vertrou dat die Heilige Gees, waar ek in gebrek is, dat hy sy woord sal wakker maak in jou hart soos wat hy dit wil wakker hê in jou hart. En soos wat hy dit wil gebruik hierdie jaar in jou lewe. Ek het geen idee wat voor jou lê vir hierdie jaar. Hy ken die drome wat hy vir jou droom. Hy ken die gedagtes wat hy vir jou het. En hy weet wat hy deur jou wil bereik. Besef jy dat God wil nie vanoggend hê, of in hierdie jaar wat voor lê net hê, jy moet deur hom suffer, dat jy net volgende jaar by ou jaar kan kom en sê, ek het dit gemaak. Dis nie God se droom vir jou vir hierdie jaar nie. Hy wil jou launch. En ek vra weer eens om verskoning vir die Engelse woord, maar dis net vir my so 'n mooi woord. Hy wil jou launch. God se begeerte, en ek sê weer, dit maak nie saak hoe oud jy is nie, God se begeerte is altyd om jou hoër te vat. Daar's nie 'n persoon in hierdie woord wat wanneer hulle aan God vasgeklou het, wanneer hy hulle fokus was, wat hy hulle gevat het van heerlikheid tot heerlikheid tot heerlikheid. As ek deur sy woord lees, dan sien ek God se hart, sy begeerte is om jou te launch. Jy het begin tevrede raak met waar jy is, want jy het gedink dis normaal. Jy het gedink 3 of 5 jaar terug was jou piek gewees. Nou moet jy maar net klaar maak. Begin weer droom saam met hom. Ek wil hê jy moet weet, en ek probeer jou nie opsweep nie, ek probeer nie, dis nie 'n mind over matter game hierdie wat God besig is om te speel nie. Ek wil jy moet weet vanoggend, en as ek sê launch, ja, dit kan geld ook wees, dit kan goed ook wees, maar ek is meer geïnteresseerd in die geestelike gawes wat hy in jou wil wakker maak, wat hy deur jou wil gebruik. Jy sien, God is God, hy kan doen wat hy wil, maar dis sy begeerte en dis sy vreugde om dit deur my en jou te doen. Dis hoekom die woord sê Christus in ons is die hoop op die heerlikheid. As jy laas Sondag gemis het, daai hoop is nie 'n hoop, jy weet, dat dit vanmiddag nie sal reën nie, dat ons kan braai vanmiddag. Daai hoop is 'n vaste vertroue, is 'n wete dat God wat hy gesê het sal waar word. En die heerlikheid, daai hoop op sy heerlikheid is sy manifestasie van sy goedheid in my lewe. So Christus in my is die hoop, is die vaste vertroue dat ek sy goedheid sal ervaar in hierdie lewe. As die hemel ons doel was, was elke wedergebore klaar in die hemel gewees. Maar God se hart is om die hemel aarde toe te bring. Van dag 1. Toe Adam gemaak het, het hy Adam in sy verheerlikte toestand waarin hy was voordat hy geval het. Ek wil jou net so 'n bietjie laat dink. Imagine die toestand waarin Adam was. Sy verheerlikte liggaam waarin hy was, was van so aard dat die woord sê toe God kom stap het, het Adam hom gehoor loop. Nou, voor jy dink dis maklik, onthou, God is gees. Nou, hoe klink dit as 'n gees loop? En Adam het hom gehoor. Hemel op aarde van die begin af. En reg deur die woord sien ons hierdie prentjie, ons sien die ark wat God vir Moses wys om 'n ark te bou sodat hemel op aarde kan wees tussen sy mense. En dan wys hy vir Salomo hoe om 'n tempel te bou sodat die hemel op aarde kan wees. En dan kom Jesus, hemel op aarde. En nou wil hy hê ek en jy moet daai hemel wat in ons is uitleef. Maar vir ons om dit te kan doen, moet ons bietjie karakter hê. Moet God 'n bietjie karakter kan bou. Moet jy bereid wees om te sê, ek steek my hand op, bou aan my, Here. En ek wil jou vandag 'n bietjie deur 'n man wat ek glo, wel, die woord sê vir ons, hy was 'n man na God se hart, Dawid. Soos hy 'n man na God se hart was, dan het hy die karakter gehad wat God graag wou hê in 'n man. Ek wil jou 'n bietjie deur sy storie vat en ons ken sy storie, maar ek wil jou 'n paar goedjies wys. En ek gaan vanoggend begin in 1 Samuel 16. As jou Bybel hier het, jy kan oopmaak by 1 Samuel 30 as jy wil. Jy kan saam met my blaai van 1 Samuel 16 af. Maar hier in 1 Samuel 16 kry ons waar Samuel vir Dawid salf as die volgende koning van Israel. En dan sê hy in vers 13, sê hy hierdie interessante woorde. Hy sê, en die gees van die Here het van die dag af en verder oor Dawid vaardig. Hoekom kon Dawid doen wat hy gedoen het? Want die gees van die Here was vaardig oor hom. Het jy die gees? As jy wedergebore is, dan het jy die gees van God. Dan kan jy doen wat Dawid gedoen het en nog meer. Dan kan jy die karakter wees wat Dawid, jy kan sy karakter tentoonstel en nog meer, want jy het die gees. En nog meer as Dawid, hierdie gees, omdat Jesus nog nie hier was nie, het die gees oor hom vaardig geword. Maar ek en jy het 'n beter verbond. Ons het die gees in ons. En dan sê 1 Korintiërs 16:6 vir ons, dat ons het nog ons gees en God se gees is een. So ons kan absoluut doen wat Dawid bereik het. Want ons het 'n beter verbond en ons het meer potensiaal. Maar okay, Dawid word gesalf as koning. So ek wil al vir jou 'n trajectory, ekskuus, verskoon my vir my Engels, maar Dawid begin as 'n herder. En as ek kyk na hierdie salfstorie, was dit die jongste, die minste, die kleinste, die nothingste het die herderwerk gekry. So dis waar hy begin. Maar die woord sê vir my iets amazing: terwyl hy daar herder was, het hy die leeu en die beer oorwin. Ek wil hom eendag vra hoe hy dit gedoen. Hy moet my daai storie vertel, want ek het op 'n leeuplaas gewerk. Ek wil graag daai storie by hom hoor, maar dis waar Dawid begin, herder. Hy wen die leeu en die beer. Hy word gesalf as koning. Dan kom hy, ons ken almal die storie, dan wen hy vir Goliat. Dis nou hier in hoofstuk 17. Dan maak in hoofstuk 18 maak Saul hom, stel hom oor sy krygers, oor sy weermag, en Dawid wen die een fight na die ander. Kan jy hierdie ding sien? Soveel so dat in hoofstuk 18 vers 7 sing die vrouens: "Saul het sy duisende verslaan, maar Dawid sy tienduisende." Jy sien, 'n vrou het die gewoonte om te vinnig te praat. Want Saul het nou nie baie gehou. Dit was die waarheid, hulle het nie gejok nie. En ek sê nie julle jok nie, julle het net partykeer die geneigtheid om die waarheid onverfynst oor te dra. En Saul wip hom ongelooflik. Maar kan jy sien waar is Dawid? Van herder, gesalf as koning, wen vir Goliat, wen al sy fights. Hier is hy en ek en jy sou dink, dis die tyd. Maak hom koning. Want hy's op sy kruin. Maar ek dink die Dawid het die karakter gehad. Want van hier af is dit 'n free fall onder toe vir Dawid. Van hier af soek Saul sy lewe. Van hier af is dit Dawid in spelonke, in grotte, in woestyne. Van hier af is dit vir hom net onder toe. Maar man, hierdie ou moes een of ander, hy moes 'n leier van nood gewees het. Ek sou gelike het om by sy voete te sit. Want terwyl hy in 'n grot is, sê die woord vir ons in hoofstuk 22 in vers 2 sê hy, kom ons lees van vers 1 af. Hy sê: "En Dawid het daarvandaan weggegaan en ontvlug na die spelonk van Adullam, en toe sy broers en sy hele familie dit hoor, het hulle daarheen afgetrek na hom." En dan vers 2. "Verder het by hom vergader elkeen wat in benoudheid was en elkeen wat 'n skuldeiser gehad het en elkeen wat verbitterd was, en hy het owerste oor hulle geword, sodat daar omtrent 400 manne met hom was." Imagine almal wat offensive, almal wat verbitterd teen die kerk is, kom hiernatoe. Ek dink ons as leierskap hardloop almal by daai deur uit. Dawid het die vermoë om verbitterd, het jy al, moenie nie jou hand opsteek nie, maar jy ken iemand in jou familie wat verbitterd is. Imagine 400 van hulle. En jy's hulle leier. Imagine al daai ouens wat weghardloop want hy het nie sy skuld betaal nie. En jy's hulle leier. Ek weet nie presies wat daai WhatsApp gesê het nie. Maar dit moes baie interessant gewees het as jy wil weghardloop vir die gereg. Daai grot, daai ou wat daar is, kom by hom uit. Karakter. Sien jy die karakter? Hoeveel van ons het gesê het, Here, onthou jy nie toe daai ou daai klomp olie oor my het my week gevat om daai goed uit my hare uit te kry, maar u het gesê ek is nou koning, hier sit ek in die grot. Ons lees nie daai goed van Dawid nie. Hy het nog soveel positiwiteit in hom gehad dat hy 400 skurke kon leer en lei en opbou. Maar dan gaan sy storie aan, dan dink ons, ok, maar hier begin Dawid daarom nou weer sy lewe bietjie bymekaar kry en hy is nou besig om vir hom 'n weermag te bou. En die storie van Saul wat hom soek en dit gaan net aan en aan en aan in sy lewe. Dan vlug Dawid op 'n stadium na 'n Filistynse dorp toe. Want Saul wil net nie ophou nie. En hierdie Filistynse koning sê vir hom, ek sal vir jou 'n dorp gee waar jy kan bly, jy en jou klomp skurke. Trek daarin. Dorp se naam is Siklag. En hy gaan bly met sy manne daar. En weer eens. Onthou nou, Israel wil hom nie hê nie, hulle het hom weggejaag. Maar wat doen Dawid? In die aand, dan gaan hy uit. Dan gaan beklei hy teen hierdie Filistynse ander dorpies. Ver. Dan gaan hy in die aand uit, en dan woes hy hierdie dorp uit, sodat niemand kan skinder nie. Dan kom hy terug met al daai goed, en dan vra die koning vir hom die volgende dag, hoorie, waar het julle gaan beklei? Nee, ons het daai Israeliete deur en deur en deur, ons het hulle vir jou bietjie kaf gedraf. En so gaan hy aan. Die woord sê vir ons 'n jaar en 4 maande lank. Hy beklei vir die volk wat hom weggejaag het. Karakter. Karakter. Maar nou, toe wil die Filistyne teen die Israeliete gaan beklei. En die ou, die wat vir hom die dorp gegee het, hy sê vir hom, wil jy nie saam met ons gaan beklei nie, want ek sien jy, elke keer as jy beklei, dan wen jy. Hy sien die saks reg. Hy draf saam met hulle op. Maar van die ander Filistynse konings sien, hoorie, maar wow. Hierdie is Dawid en ons onthou, die vrouens het van hom gesing, hy het sy 10,000 vermoor. Tjie, hy gaan in die oorlog teen ons draai. Stuur hom terug. Hy kan nie saam met ons beklei nie. En die koning wat vir hom gesê het, gaan saam met my, sê vir hom, sorry chom, ek het my bes gedoen, maar hulle wil niks hoor nie. Gaan terug. Sy eie volk wil hom hê nie. Weet jy, hoe laag is dit as jou vyand jou nie wil hê nie? Hulle stuur hom terug. En dan kom ons in hoofstuk 30 van 1 Samuel. En ek wil graag hê jy moet saam met my lees. In vers 1 begin hy, en toe Dawid met sy manne die derde dag by Siklag aankom. So hulle het nou 3 dae, het hulle, dan was die Uber nie, net sodat jy nou nie onduidelik is nie. Hulle het gestap. Deur die woestyn, deur die hitte, deur die alles. Het die Amalekiete inval gedoen. So terwyl hulle nou besig was om saam met die Filistyne te wou optrek teen Israel, back at the ranch, het die Amalekiete hulle dorpie in die vyandland kom inval en uitgewis. Het die Amalekiete inval gedoen in die Suidland en in Siklag, en hulle het Siklag verslaan en dit met vuur verbrand. En hulle in vers 2, en hulle het die vroue en almal wat daarin was gevange weggevoer, van die kleinste af tot die grootste toe. Hulle het niemand gedood nie, maar hulle het weggevoer en verder gegaan. Toe Dawid met sy manne die stad inkom, lê daar met vuur verbrand, en hulle vroue en hulle seuns en hulle dogters was as gevangenes weggevoer. Hy het niks. Hy het niks. Hy het net hierdie 600 mans by hom. Intussen van daai storie van die 400, het daar nou nog 200 bygekom. Hier is nou al 600 by hom. Dis al wat hy het. Daarop het Dawid en die manskappe wat by hom was, hulle stem verhef en geween totdat daar geen krag meer in hulle was om te ween nie. Ook Dawid se twee vroue, daar's 'n ander naam, en Abigail, hulle was as gevangene weggevoer. En vers 6. En Dawid het dit baie benoud gehad, want die manskappe het gepraat om hom te stenig. Probeer vir 'n oomblik hierdie prentjie in jou vorm. Hy was hier. Hierdie is rock bottom. Selfs die klomp moegoes en skurke wil hom nou doodmaak. Hy het niks. Hy het nie vrou nie, hy het nie kind nie, hy het nou nie eers meer ouens wat saam met hom wil beklei nie. Hy het niks. Lyk dit nog steeds vir jou na die ou wat God wil koning maak? Lyk dit vir jou na die omstandighede van waar af God jou wil launch? Dink jy sy 2026 lyk vir hom rooskleurig? Hy moet al klaar vlug vir Israel se koning wat hom wil doodmaak. Nou wil sy beste vriende hom dood. En hy het geen idee waar sy vrou en kinders is. Weet jy wat doen ons in die kerk? En ek sê ons, want ek sluit myself, ek was al baie hier. Ek sluit myself hier in. Here, dit lyk nie vir my dis die moeite werd om U te dien nie. Vandat ek my oorgegee het vir U, gaan dit net onder toe. Dis die een nederlaag na die ander. Wat help dit om die Here te dien? Want omdat ek die Here dien, het ek nou niks. Kom ons leer iets by Dawid vanoggend. Dis nie wat hy doen nie. Hierdie vers sê vir ons, daai laaste stukkie van die vers, nadat hierdie ouens gesê het hulle wil kom stenig, want hulle hart is, ons het ook nou alles verloor. En die eerste ding wat iemand wil doen wat seer het, is hy wil iemand blameer. Net so side note, as daar mense onder jou is oor wie jy invloed het en hulle het seer en hulle haal dit op jou uit, moenie dit, don't take offense, moenie dit teruggooi, moenie in daai fight betrokke raak nie, want hulle het seer en jy kan nie seer met nog seer regmaak nie. Wat doen Dawid? Maar Dawid het homself versterk in die Here sy God. Toe Dawid rock bottom is, sê daar's net een wat my hier kan help. En dis nie die een, dis nie God se skuld dat ek hier sit nie. Hy is nie die een wat veroorsaak het dat ek hier sit nie. Maar hy is die een wat my hier gaan uithaal. En het is vir my interessant dat die Bybel nie vir ons sê wat het Dawid gedoen om homself te versterk in God. En toe ek so 'n bietjie hieroor dink, besef ek, maar dis nie 'n resep nie. Ek kan nie vir jou vanoggend sê hier is die 1, 2, 3 stappe, dis hoe jy jouself versterk in die Here nie. God is nie 'n koekiekatter nie. Hy sny nie koekies en dan die een lyk soos die ander nie. Ons is elkeen anders en vir ons elkeen gaan dit anders lyk. Die beginsel is net, versterk jouself in die Here. Ek wil vanoggend net, ek het 'n vermoede, dis my vermoede, dis Jacques 3 vers 6, take it, leave it, maar in hierdie proses, voor Dawid by hierdie grot uitgekom het en voor hy by Siklag uitgekom het, was hy ook by 'n koning gewees en ek vermoed hulle wou hom doodmaak en hy het toe soos 'n homself kranksinnig gehou en toe sê die ou, ag man, vat hom net weg van my af. En na dit skryf Dawid Psalm 34. En so ek sê, ek kan nou nie sê dit is so nie, maar ek het 'n vermoede toe Dawid hier in hierdie afgebrande stad sit met niks, is een van die goed dalk dat hy teruggegaan het na hierdie Psalm wat hy geskryf het en gesê het, maar kom ek net weer bietjie gaan luister, wat het ek gesê? Wat het ek gesê? Hy sê in Psalm 34, ek gaan in vers 2 begin. Hy sê, ek wil die Here altyd loof. Sy lof sal altyd deur in my mond wees. Besef jy, jy kan nie die Here loof en depressief wees op dieselfde tyd nie. Ek sê weer, dis nie 'n mind over matter storie nie, maar partykeer moet ons net sê vir ons vlees en ons gedagtes, genoeg is genoeg. Wat ek nou sien en wat ek nou ervaar, is nie my God se hart nie en is nie my einde nie. Miskien was 2025 vir jou 'n verskriklike jaar. En miskien kyk jy na volgende jaar en jy sê, ek het nie vakansie vir hierdie ding nie. Miskien is jy net onseker oor volgende jaar. Vers 3 sê, my siel sal hom beroem in die Here. Ek gee nie my siel 'n keuse nie. As my siel, en dis jou gedagtes, as my siel wil depressief raak, as my siel wil op 'n hoopie gaan sit, dan sê ek nee, ek gaan jou nie hierdie opsie gee nie. Ek sal my beroem in die Here. Die ootmoedige sal dit hoor en bly wees. Vers 4, maak die Here saam met my groot en laat ons saam sy naam verhef. Kom kerk toe, as die kerk jou seer gemaak het. Ek lees nou die dag 'n ding, ekskuus, dis nou net, dis 'n so side note. Wat iemand sê, as Bach was nou 'n fantastiese komponis, daar, dankie vir die mooi woord. As iemand een van sy stukke speel en hy verwoes dit, geen noot is waar hy moet wees nie. Raak ons kwaad vir Bach? Nooit weer Bach luister nie. Of luister ons net na iemand anders wat Bach reg doen? As jy kwaad word vir die kerk, as iemand iets in die kerk doen wat nie Jesus is nie, moenie jou wip vir die kerk en vir Jesus nie. En is nou vir niemand wat hier sit nie, dis vir iemand online. OK. Maak die Here saam met my groot en laat ons saam sy naam verhef. Ek het die Here gesoek en hy het my geantwoord en my uit my vrees gered, en as hy dit al gedoen het, sal hy dit weet. As jy vanoggend rock bottom is, wil ek jou uitnooi en ek wil jou uitdaag, gaan kyk in jou verlede waar God jou gelaunch het en sy sal dit weer doen. Hier is nie my einde nie. Dis nie my God nie. Dis nie waar God my gaan los nie. Kan jy sien waarmee is Dawid besig? Hy sien nog niks nie. As jy God, Elma het so 'n mooi ding wat sy sê, haar tone trek in 'n vuis, as sy so lekker kry. As jy God se tone wil laat trek in 'n vuis, dan verheerlik jy hom voordat jy enigiets gesien het. Dan begin jy hom dankie sê vir daai launch wanneer die pad nog as is. Here, ek weet. Weer dit. Want u kan, u wil, u gaan, dis u hart, dis wie u is. U is 'n goeie God. U wil vir my goed wees. U wil u heerlikheid deur my laat vloei. U is in my. U is my hoop. En ek wil jou hierdie is nie mind over matter nie. Dis nie kopspeletjies nie. As jy gee die woord groter waarde in jou lewe as jou omstandighede. En jy gee God geleentheid om jou karakter te bou. Hoekom moes Israel deur die woestyn? Want hulle moes ontslaa raak van Egipte in hulle hart. Hulle kon nie met Egipte in hulle hart die beloofde land inneem nie. God moes karakter bou. Hy wou na 2 jaar, was dit sy hart en sy begeerte om na 2 jaar hulle in te vat. En toe kom hy agter, hulle hart is nog nie reg nie. En toe vat dit nog 38 jaar. Round and round the mountain. Karakter bou. Is jy bereid om op rock bottom te sê, Here, wat wil U bou? Wat is daar wat in my moet groei? Want ek weet U wil my launch. En ek gaan hierdie ding nou bietjie vinniger laat land as wat ek wou, maar hierna, toe Dawid, die Bybel sê nie vir ons, hy gee nie vir ons 'n tyd, hoe lank het Dawid homself versterk in die Here sy God. Maar hierna roep hy die priester en hy sê vir die priester, sê vir my, vra vir God, moet ons hulle agtervolg? En God sê ja. Hy vra vir hom, dis vir my so interessant, Dawid wil weet wat wil God hê. Hy vra vir hom, sal ons hulle wen? God sê ja. Dawid sê, let's go. Hierdie ouens wat hom wou stenig, toe Dawid klaar is en homself versterk het in die Here sy God, het hy die vermoë om hierdie ouens wat hom nou net wou doodmaak om te praat en te sê, kom ons gaan fight. Kom ons gaan haal ons vrouens en kinders. En hulle sê, let's go. Daar by God het hy die karakter en die antwoorde en die maniere gekry hoe om hierdie ouens te motiveer. Sê, let's go. En hulle gaan saam met hom. Hulle kom op 'n stadium by 'n rivier. Jy moet onthou, hulle kom uit 'n 3 dae reis uit. Onthou die woord het vir ons daar in vers 1 gesê, na 3 dae. Hulle kom uit 'n 3 dae ding uit. Hoe lank hulle by Siklag was, nou alles is afgebrand. So daar's nie kos en goeders nie. Daar's nie wat hulle by hulle gehad het, is wat hulle het. So hier kom hulle by hierdie rivier en 200 van sy 600, 'n derde van sy army sê vir hom, ek is te moeg, ek kan nie deur die rivier nie. Hy sê, dis oukei. Want God het gesê, volg, jy gaan hulle wen. Dit maak nie saak. Jy sien, as jy help, wat ek hier af. Het jy al gehoor mense sê, ja, maar God het jou gesonde verstand ook gegee? Dawid se gesonde verstand sou vir hom gesê het, jy het 600 nodig. Maar God het daar al vir hom gesê, gaan, jy sal hulle wen. En hier by die rivier moes hy 'n besluit maak, het maak nie saak hoeveel nie, ek staan op God se woord. En hy gaan deur met sy 400, hoe groot die Amalekiete se weermag was, weet ons nie. Maar hy kry hulle, hy wen hulle. Hy gaan lees hierdie gedeelte verder. Nie net kry hulle terug wat hulle verloor het nie. Hy kry so baie goed uit hierdie weermag, uit hierdie Amalekiete uit, dat hy gaan deel uit vir die res van Israel. Intussen, hierdie oorlog waar hy sou gewees het saam met die Filistyne teen Israel, intussen terwyl hy besig is om karakter te wys, vir God te wys, ek vertrou op U, U is my God, U is my rots, U is my sterkte, U gee vir my die oorwinning. Terwyl hy besig is om oorwinning te wys, om karakter te wys, is Saul dood. En toe Dawid terugkom by wat sy rock bottom was, het hy sy vrou en sy kinders terug. Hy het so baie goed dat hy dit vir Israel uitdeel. Nou ek is seker hy het nie 'n ou op 'n perd gestuur met 'n sakkie koring en sê plant, hier is baie potensiaal nie. Hy het hulle gaan bless. En hierna word Dawid koning. Maar op rock bottom as hy daar gesê het soos Israel in die woestyn, dit sou vir ons beter wees om in Egipte te gebly het, was daai Dawid se einde. Miskien is jy nie nou rock bottom nie. En ek spreek dit nie oor jou 2026 nie, maar miskien kom dit vir jou. As jy niks verder onthou nie, onthou 1 Samuel 30 vers. Het ek daai, ek weet presies waar hy staan, vers 6. En Dawid het hom versterk in die Here sy God. Dis die karakter waarna God soek. Wie is jou uitkoms? Waarna gryp jy wanneer dit vir jou donker is? En as hy dan vir jou sê gaan, sal jy gaan. Here, ek weet nie wat hou 2026 vir ons elkeen in nie. Maar wat ek wel vanoggend baie duidelik weet, is U hou my in die holte van U hand. Dis waar ek is elke dag van hierdie jaar wat voorlê. En ek gee nie om hoe my omstandighede lyk nie. Dit sal my go-to plek wees. Dit sal my plek wees waartoe ek altyd gaan hardloop. Dit sal my plek wees waar ek altyd my krag en my sterkte en my motivering kry, is daar in die holte van U hand. Want ek weet U hart is om my na hoër hoogtes toe te vat. U wil deur my dinge doen, maar U wil dit nie doen. U sal dit nooit my so seën dat die seën my verwoes nie. Voor ek die blessing kan ervaar, weet ek U wil my karakter bou sodat ek die seën kan hanteer. Help my, help elkeen van ons wat hier sit, Here, dat ons nie daai oomblikke van karakterbou sal miskyk. En U begin blameer nie, maar dat ons eerder na U toe sal hardloop vir krag, vir inspirasie, vir motivering, vir hulp, vir liefde, vir genade. vir Jesus. Dankie, Here. Amen. Amen.